ontdekt die waarheid van die Bijbel, die boek Handelinge deel 82. Ek is professor Hannes Redinghuis van die eerste gemeente van Javashoan, Suid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente, ook internationaal. Sou jy enige inligting nodig het, boeke nodig, enige iets, kontak pastorika my vrou by 0722-367-124 by WhatsApp. Gaan na my webtuiste, dis die makkelijkste. https://javashoa.co.za en daar sal jy alles kry wat jy nodig het. Kom ons bid saam. Ons kom vanmorgen om vir die baie dankie te sê, ja, vir ons Vader, vir 'n geleentheid om by mekaar te wees. Dankie vir gisteroggend se lewende woord. Salf dit vanmorgen, maak dit lewend. Ons vra dit in die mooie naam, Javashoa. Halleluja. Halleluja. Baie welkom by ontbyt met Prof Hannes. Mag dit vir u 'n groot seën wees. Ek gaan terug na gisteroggend se skrif toe, Handelinge 13:48. En toe die heidene dit hoor, was hulle bly, daar was 'n opgewondenheid, daar dinge gebeur. En ek is dankbaar dat ek en jy kan deel hê in die koninkryk van Jahwe se werk, waar mense excited raak oor die koninkrykswerk. Sorry Tannie, dis 'n goeie Afrikaanse woord vir opgewondenheid. En hulle het die woord van Jahwe geprys. Hulle het Jahwe groot gemaak. En daar het gelowiges gekom, bekeerlinge, almal wat verordeneer was tot die ewige lewe. Vers 49, en die woord van Jahwe het deur die hele land versprei. Omtrent het gesê, die grootste herlewing in Suid-Afrika gaan plaasvind deur sy Bybel en my bediening. Ek is niks of niemand nie. Ek is net die instrument wat Jahwe gebruik. Dis al. It's happening. It's happening. Weet jy wat? Dit wat hier op die aarde gebeur, dit wat ek en jy mee besig is, is besig om repercussies te hê in die hemel. Het jy dit geweet? Het jy dit geweet? Want die Bybel sê daar is blydskap in die hemel as een om tot bekering kom. Die woord word deur die land versprei, maar die Jode het die godsdienstige, hy sê, maar die Jode het die godsdienstige en aansienlike vroue en die vername mense van die stad opgehis. Jy sien, dit is amper soos 'n toi-toi, hulle gebruik die vrouens, né? Die godsdienstige aansienlike vrouens, die wat van aansien was, en die vername mense van die stad aangehis. Ek so bly dat ons werk met gewone mense. Halleluja. En teen Paulus en Barnabas 'n vervolging vir die lewe geroep en hulle buite hulle gebied gedryf. Hulle kon dit nie vat nie. Toe hulle sien die ouens kom tot bekering, die mense gee hulle harte vir Javashoa, hulle stap uit die kerke uit. Hulle kon dit nie sien. Dis hoekom die ouens video's maak teen my bediening. Jy moet maak my ou. Jy moet dit maak. Jy moet dit maak. Dis so exciting. Hierdie wat hulle my ontbloot. Dis so exciting. Iemand stuur vanmôre vir my laasweek sinne 23 mense in 'n hele week gekyk. Ek wil sê shame, die mense is moeg vir snert. Hy's moeg vir snert. Nou ja, die Chris Smit het toe nou 'n ding op sy Facebook gesit. Hy wil nie sy selnommer gee nie, maar hy is bereid om my te ontmoet. Maar hy sê eindig gaan hy sy tyd mors. Dit kom daarop neer. Want hy voorheen met my gepraat en ek dwaal. Nou hy seker Sinterklaas of Klaspaakie. Want ek weet nie van hom nie. So ek wil nederig om verskoning vra as jy na die video kyk. Ek is jammer my vriend. Asseblief maak kontak met my. My persoonlike selnommer 08354. Nie die WhatsApp nie, praat met my 08354 08352. Asseblief, ek wil graag met jou voor die kameras gesels. Moenie ruggraatloos wees nie. Kom ons doen dit. Ek gee jou 'n oop uitnodiging. 2 of 3 ure asseblief. 2 of 3 ure vir vraatyd. Maar glo nie jy gaan langer laas as 15 minute nie. Jy vra my 'n vraag, ek antwoord. Jy vra, ek vra jou 'n vraag, jy antwoord. Ek antwoord jou. Ek sê nie iemand nodig om die debatte te bestuur nie. Ek en jy alleen en ons kamera spanne. En jy kan dit in jou kerk hou. As jy dit in jou kerk hou, dis sal 'n goeie oggenddiens wees. Dit sal die eerste keer dat jy jou volle huis gaan trek, want ek kom met 5 of 6 kombies vol mense saam. Al my studente of laat sê van my studente in Pretoria sal graag wil kom saamkom om te kom luister. Alright. Ek wil sommer vir jou sê, stuur my groete vir Dion Allers, hoor. Want ek dink dis waar dit alles begin. Dis waar dit alles is. Goed. Jy weet die dag as jy ou niks het om oor te preek nie, as om net mense vuil te smeer wat jy niks teen kan bewys nie.
En dan was dit videoetjies van 9 minute en 13 minute in die goed. Hoe verduidelik jy 'n saak in 9 minute? Vers 50. Maar die Jode het die godsdienstige en aansienlike vroue oor waar hulle opgeseek het. Vers 51. Toe het hulle die stof van hulle voete teen hulle afgeskud en na Ikarion gegaan. Met ander woorde, Paulus en Petrus en die ouens, die woord sê, skud die stof van jou voete af. Julle is verantwoordelik vir die mense. Die wat tot bekering moes kom, is tot bekering. En die disippels is vervul met blydskap en met die Ruach HaKodesh. Wat 'n blydskap om die pad te stap in vrede en 'n blydskap en te kan praat oor die dinge wat Jehoshua besig is om te doen. Halleluja. Wat 'n blydskap, wat 'n vrede. Is dit nie wonderlik nie dat ons in Jehoshua vrede en blydskap kan hê? Jy het nie gaan nodig om sy vreugde op 'n ander plek te gaan soek nie. En dis hoe Handelinge 13 gestop het. Hulle is met blydskap vervul nadat siele tot bekering kom. Daar is niks wat jou groter blydskap gee as wanneer siele tot bekering kom nie. Ons kom nou by Handelinge hoofstuk 14. Ons begin met Handelinge hoofstuk 14 vers 1. Nou dit is maar dieselfde continuasie. Mooi Afrikaans, né? Dis so stupid, né? Continuasie, continuation, continuasie. Vloei so mekaar in. Hy sê op dieselfde wyse as Handelinge 14 vers 1. Hy sê op dieselfde wyse het hulle dis die apostels in Ikoom in die sinagoge van die Jode ingegaan. Nou jy sien onmiddellik Petrus en Paulus het geweet waarom in te gaan. They knew where to stir the water. Gaan in die, jy sien daai ouens het nie 'n selfoon gehad nie. En hulle het nie 'n rekenaar gehad waar die een pastoor die ander kan hoor en sê daai moeilikheidmakers is op pad nie. Verstaan? Maak as jy nie beskikbaar is, jy sluit jou kerk. Nee, toe hulle sien toe stap hulle in daar. Paulus en Petrus en die ander in Ikoniumium. En die sinagoge van die Jode ingegaan en so gespreek dat 'n groot menigte Jode sowel as Grieke gelowig geword het. Hulle het gepreek, broer, hulle het nie gespreek nie. Nee, hulle het nie gespreek nie. Hulle het die waarheid gepreek. Hulle het ons geleer wat sonde. Hulle leer ouens geleer wat heiligmaking. Hulle ouens geleer was onderdompeling. Hulle het geleer vir hulle wat is dit om nou gesê te lewe. Hulle het hulle die woord geleer. En dis hoekom die Grieke en die Jode tot bekering gekom het. En daai Jode, sien net Jode, Israeliete ook en die heidene. Hulle het tot bekering gekom. Menigtes. Maar die ongehoorsame Jode het die gemoedere van die heidene teen die broeders opgehis en verbitter. Sien jy hom weer? Die skynheilige sinagogies is heilig is. As jy heilig is, jy skynheilig is. Voor jou dan haai broer, my broer, my en agter 'n stukkie oor 'n mens in jou 'n dolk in jou rug. Daarom is ek baie versigtig met wie ek broer en susters sê. Baie. Hulle wat die wil van my Vader doen, is my boetie en my sussie, so sê die woord. So sê die woord. Maar die ongehoorsame, ja, jy sien, dis die vervallenes, né? Die ongehoorsames, die vervallenes, die tradisionele ouens. Jode het die gemoedere van die heidene teen die broeders opges en verbitter. Hulle het toe 'n geruime tyd daar deurgebring en vrymoedig gespreek in Jaffa Shua. Wat het Petrus en Johannes gedoen op die donkies en kamele geklim en weggejaag? Nee. Hulle het net daar gebly. Hulle het iets gehad om vir die stad van Ikonum te verduidelik. Jaffa Shua, die verlosser wat gekruisig is, hy lewe. Ons is die produk dat hy lewe. As jy gaan kyk, dan sê jy sien in die stede waar ons was, die siele wat tot bekering gekom het, hulle sê hy lewe. Hulle het ook geruime tyd daar deurgebring en vrylik gespreek in Jehoshua wat aan die woord van sy genade getuienis gegee het. Wat aan die woord van sy genade aan die woord van jog dis mooi aan die woord van sy genade. As ons net vandag aan die woord van Jehoshua se genade kan vashou. As ons daaraan getuienis kan gee. Hy sê en hulle het 'n geruime tyd daar deurgebring en vrymoedig aanhoudend vryheid gespreek in Jehoshua.
aan die woord van sy genade. Nou kyk in jou Bybel, die 33, daar staan sy met 'n klein lettertjie en genade ook 'n klein lettertjie. Daai sy moet ook sekerlik 'n groot hoofletter wees. Wat aan die woord van sy genade getuienis gegee het, deur te verskrik dat tekens en te beskik, skus tog, deur te beskik dat tekens en wonders deur hul hande plaasvind. Blindes sien, krepers loop, dowes hoor. Mense kom tot bekering. Is dit nie wat Jehoshua se opdrag was nie? Wat was Jehoshua se opdrag voor hy in die hemel opgevaar het? Dit wat ek gedoen het, sal julle doen en nog baie, baie meer. Hy het wel gesê, aan my gegee alle gesag in die hemel en op die aarde. En hierdie gesag en autoriteit gee ek aan julle. En vanmôre sit ek in u onder die geklank van die woord van Jahwe. Deur die genade bloed van Jehoshua. In die gesag wat Jahwe vir Jehoshua gegee het. Wat Jehoshua aan ons as sy disippels gegee het. Ons is nie disippels nie, ons is bruid. Ons is wedergebore in die geopenbaarde name. Halleluja. Die name bo elke ander name. Kan jy dit glo? Wat 'n voorreg. Wat aan die woord van sy genade getuienis gegee het. Wanneer ek en u die woord spreek, wanneer ek en u die woord leer, wanneer ek en u die woord bestudeer, dan gee hy getuienis aangaande dit. Hy bevestig dit. En ek en jy het nie hoor om te worry nie. Die saad sal op die regte tyd groei. Kom ons benad die saad en ons plant die saad, ons saai die saad. En Jahwe deur sy almag sal die roeag gebruik om die saad te benad. En wanneer ek en jy dit nie verwag het, kom die ouste bekeer. Partyke probeer ons te hard. Jy's te keen, te opgewonde, te vol verwagting. Dis nie verkeerd nie. Maar ons moet partyke net toelaat dat die roeag die natmaat werk doen. En dis beskik dat daar tekens en wonders deur hulle hande plaasgevind het. Jy sien, Jahwe sal nooit jou los nie. Om sy werk vorentoe te vat, veroorsaak hy wonders en tekens. Prof, wat se wonders en tekens gebeur by julle? Elke dag. Ek sê dan vir jou, daar kom mense tot bekering elke dag in die bediening. So, wat se tekens is daar? Wat se groter teken is jy? Kan jy vir my die skrifgedeelte in die Bybel wys of gee wat sê as 'n blinde se oë oopgaan is daar blydskap in die hemel? Of as 'n ou se voet soveel gegroei het, dan's daar blydskap in die hemel. Of as 'n krepel ou se been reguit is, is daar blydskap in die hemel. Of 'n malaatse gereinig is, dan's daar blydskap in die hemel. Geef my die skrif wat sê. Asseblief. Dat die tekens en die wonders op die aarde veroorsaak blydskap in die hemel. Nie een keer nie. Maar die Bybel sê op verskeie plekke dat wanneer 'n sondaar tot bekering kom, is daar blydskap in die hemel. So wat is die grootste wonderwerk om plaas te vind? Signs, wonders en miracles hier op die aarde? Dit pla my nie. Nee, vir ander ouens wat geld maak, dis waaroor hulle funksioneer. Vir ons gaan dit oor die koninkryk van Jahwe. Dis my meer belangrik dat iemand, 'n prostituut of 'n houbou of 'n gewone besigheidsman of wie ook al tot bekering kom. En sy naam in die boek van die ewige lewe herstel is. Dis wat belangrik is. Dit was Jehoshua se missie. Alhoewel die Vader hom gebruik het om wonderwerke, signs, wonders en miracles te doen om die skares bymekaar te trek. Om die skares bymekaar te trek. Jahwe werk vandag op een. Hy wil deur die woord. Weet jy wat? 'N persoonlike gesprek is altyd beter as om 'n hordes te wees. Wat sê die woord? En hy het die wonderwerke laat plaasvind deur die handoplegging
En die menigte van die stad was verdeeld. En sommige het met die Jode en ander van die apostels saamgegaan. So hulle is gesplit. Een helfte soontoe, ander helfte soontoe. Hy sê maar toe daar onder die heidene ook een ander onder die Jode saam met hulle owerstes een beweging ontstaan het om hulle te mishandel en hulle te stenig. So wat doen hulle? Hulle het een groep gestig om die apostels te vervolg. Hulle te mishandel en hulle self te stenig. Weet jy wat? Dit hoor jy nie eers die apostels nie. Weet jy hoekom? Want hulle die skrif geken wat sê, vrees nie om wat jou lichaam kan skade aandoen nie. Maar vrees om wat siel, gees en lichaam in die hel kan werk. Nou, die siel, gees en lichaam beteken die verheerlikte lichaam, wat selfs die ongoddelikes in opstaan. Hulle, die ongoddelikes, gaan ook een opstanding heen van verheerlikte lichaam, maar nie saam in die bruid nie, by die wit troon oordeel. Verstaan ons dit? So wat gebeur, is dat Yahshua van die vrees weg. Die apostels het nie gevrees nie, wat hulle weet as hulle dood maak, dan gaan hulle onmiddellik hemel toe. Hulle het nie gevrees nie. Maar die woord sê, dat daar onder die heidene en onder die jode, jy sien die jode het die heidene aangesteek. Hulle het seker bribes betaal. En saam met hulle owerstes, die fariseers, die sadiseers, die skrifgeleers, die sinagogiese skynheiliges. Jy sien, dit het hulle finansies geaffekteer. Want die ouens het nie meer hulle tiendes en hulle offerandes na die sinagoge gebring nie, en na die tempel toe gebring nie. Hulle het die apostels gesupport. Nou sê hy so, en hulle het een beweging het ontstaan om hulle te mishandel en te stenig. Ek sluit af, vers 6. En hulle het dit gewaar word en gevlug. Toe hulle dit achterkom, die apostels, het hulle gevlug na die stede van Lacedonië, Lister, Derbe en die omstrede. Hulle het weggetrek. Hulle het nie daar geblei, en die koste daar blei en moeilikheid kry. Maar ek sien altyd, later kom hulle terug. Later wanneer die stof gaan leed, dan keer hulle terug om groter werk te doen. Kom ek en u leer vanmorgen iets uit die woord uit. En dit is dat ons een verskil kan maak onder die heidene. Dat ons een verskil kan maak met die boodskap wat ons spreek, wat aan die woord van sy genade getuienis gegeet. Vers 3. Yahshua sal aan die woord van sy genade getuienis gee. En ek en u, kan as instrumente gebruik word om sy koninkrykswerk te bevorder. Tot ons morgenoggend ontmoet as dit Yahshua se wil is. Maranatha, Yahshua kom weer. Halleluja.